Vandag gaan ons leer van plaasdiere. Hierdie is beeste. 'n manlike bees word 'n bul genoem. 'n vroulike bees word 'n koei genoem. 'n baba bees word 'n kalf genoem. Hierdie is 'n kat. Hierdie is 'n bok. 'n manlike bok word 'n ram genoem. 'n vroulike bok word 'n ooi genoem. 'n baba bok word 'n lam genoem. Hierdie is varke. 'n manlike vark word 'n beer genoem. 'n vroulike vark word 'n sog genoem. Hierdie is kalkoene. 'Hierdie is 'n haas. Hierdie is 'n perd. Een mannelijke paard wordt een hings genoemd.
vroulike perd word 'n merrie genoem. 'n baba perd word 'n foal genoem. 'n hoender. 'n mannetjie hoender noem ons 'n haan. Hane, kraai. 'n vroulike hoender noem ons 'n hen. Henne, kekkel. 'n baba hoender word 'n kuiken genoem. 'Hierdie is skape. 'n manlike skaap word 'n ram genoem. 'n vroulike skaap word 'n ooi genoem. 'n baba skaap word 'n lammetjie genoem. Die wolke lyk soos skapies. Hierdie is 'n hond. Hierdie is 'n eend met haar kuikens. Jo, dit was nou lekker gewees om te leer van al die plaasdiere. Kom ons sê tata vir al die plaasdiere. As jy hou van hierdie video, stuur vir my 'n bietjie liefde deur te klik op die like, subscribe en die bel icons. Dankie dat jy vandag saam met my geleer het. Kyk na van my ander video's hierbo. Okay, bye bye. Sien jou volgende keer.